Hallo julle en baie welkom by Harmonie se aanlyn diens. Spesiale woord van verwelkoming ook aan ons gaste wat die heel eerste keer saam met ons kuier. Julle is natuurlik baie welkom en ons hoop julle gaan hierdie oggend ook baie saam met ons geniet. En vandag is 'n baie spesiale dag. Jy het goed vir my gevra om sommer so ter inleiding, sommer net vir al die ma's op hierdie spesiale Moedersdag te sê gelukkige Moedersdag. Baie dankie ma's vir alles wat julle vir ons doen. En dit sluit nou in jong ma's, ouer ma's, oumas en ouma groetjies en dan ook daai jong meisie wat aspireer om 'n wonderlike ma te wees eendag. Baie dankie vir alles wat julle vir ons doen. Dankie vir dit wat julle in ons gemeenskap doen, in ons land doen. Ek is redelik seker dat sonder julle was ons mans in die moeilikheid. Dan natuurlik is julle ook die gom wat families bymekaar hou, gemeenskappe bymekaar hou. Julle gee kleur en julle gee geur. Ek sal vir myself verstout om te sê dat sonder julle sal ons maar baie vaal en 'n doellose bestaan gehad het as mans. So baie dankie vir dit wat julle vir ons doen. In Spreuke 31 praat Salomo van sy droomvrou. En as ek kyk na Spreuke 31 vers 10 sê hy: "’n knap vrou is baie werd, baie meer as edelstene. Dis hoe kosbaar julle is, baie meer as enige iets, enige kommoditeit wat ons daar kan koppel. Dit is baie meer as dit vir ons werd." En in Spreuke 31 vers 31 staan daar: "Gee haar wat haar toekom vir alles wat sy doen. Laat haar werk haar roem wees in die stadspoorte." Nou vrouens se reputasies gaan hulle vooruit. En daarom sê ons vandag vir julle baie dankie. Dankie vir die goeie wat julle doen. Dankie vir dit wat julle doen en soms nie eers 'n dankie daarvoor kry nie. Ons wil hierdie dag van ons julle vier, want ons saam met julle opgewonde wees. Want ons sommer in ons huis net vir julle sê baie dankie dat ons op julle kan vertrou en dat julle soveel onbaatsigtige diens vir ons lewer. Sonder julle was ons regtig in die moeilikheid. Vandag word ons 'n groot bederf met saam sing en ons is gelukkig om vandag na Anika en Heinrich te luister wat ons met 'n liedjie gaan bedien. Hier goed ken hulle natuurlik so 'n bietjie beter as ek, maar ek sien uit daarna om hulle ook beter te leer ken. Dan gaan Rocco en Lorian vir ons die woord bedien en natuurlik is daar ook iets vir die kids. So bly asseblief ingeskakel. Al so van Moedersdag gepraat, kyk gou na hierdie video. Are you guys sure you've got this? Yeah. The twins are plugged in. Baby's asleep. How hard can this get? We're men. Besides, I bumped into Chuck Norris at a Pizza Hut once. I think his power's rubbed off on me. Get out of here. Go on, enjoy your mommy getaway weekend. Oh, this weekend was a bad idea. You remember what happened last time we watched the kids? I'm not a pinata! Ah! Get it off me! Get it off me! Yeah, we're gonna need help. Warning, use of this product may alter your perception of reality. All right, everything looks the same. This is a joke. Guys. Guys, it's like the Sahara in this cup. Can somebody hit me with some juice? And listen, pulp, no pulp, doesn't make a difference to me. You're the ones dealing with the diaper. Mom goggles. It's beautiful! Okay, sweetie, I need you to sit on your bottom. Listen to Daddy. You sit on your bottom, okay? Daddy's gonna come get you. Don't move. Don't dance. Just sit on your bottom. Daddy's gonna come get you.
Don't you try to stop me. Baby made a poopy. Yes, you did. There's... Where are your mom goggles? They wouldn't fit over my hazmat suit. Take this. Oh, oh. You're so cute, baby. And then the little boy, he rocked his mommy. Oh, I love you. Forever. I like you, too. I don't know how they do it. Oh, well, you take it and you fold it from corner to corner. No, I'm asking the question, how do moms do all of this? How do they handle it all? Well, maybe they have goggles we don't know about. It's as if God gave moms a special way of looking at things, you know? Okay, who taught you servanthood? Who modeled grace? Who gave you a taste of what God's love could look like? My mom, Mr. T, and my mom. Anyway, I just think God gave moms a special way of looking at things. Hey, honey. Hey, how's it going at home? It's all good. Guess you could say I'm starting to catch a glimpse of what your world looks like. Oh, really? Yeah. Mama. Hold on, your daughter wants to say something to you. Auntie Mama. She says she misses you. And she realizes how important you are in her life. And she doesn't know how you do it. And she knows that she can't make it without you. She said all that, huh? I don't know if she said it. But it's what I wanted to say. And I should have said it a lot sooner. I thank God for you. The twins. It was nothing. We have to go, okay? Love you, Mommy. Goeiedag liewe vriende, baie hartlik welkom by ons online diens. En van my kant af wil ek ook vir almal sê, gelukkige Moedersdag. Vir al ons mamas, oumas, vroue, die dierbaarste goed, ons kan nie sonder julle lewe nie. 'N gelukkige Moedersdag vir elkeen. En Harmonie Gemeente het sy eerste lockdown baba, Grendel baba. So vir Eugene en Bessica Kutsee, moet klein Eugene baie hartlik geluk. Mag die Here vir julle groot vreugde en seën deur sy lewe ook bring en jy gaan nou 'n paar mooi foto's sien van Eugene. Geniet vandag se diens saam met ons. Dis baie spesiaal. Loriaan gaan so iets van haar moederhart deel en dan kom Rocco en hy gaan weer iets van sy kant af deel en geniet dit saam met ons. Dankie dat jy ingeskakel het. Môre Betty, môre maatjies. Môre Ben, maats en papas, het julle onthou dis Moedersdag vandag. Ons het iets ouliks vir mamma gemaak, wat ons op Hartloop Kids se Facebookblad gesien het. Betty, ag sê asseblief vir hulle, ek het ook gehelp. Ja Ben, ag baie dankie Boeta Ben, jy is daarom 'n oulike Boeta. En weet julle wat het ons nog gedoen? Ek weet, en ek kan nie meer wag nie. Ja Ben, ons het vir 'n paar maats gevra om vragies se antwoord oor hulle mamas. Kom ons gaan hoor wat het hulle gesê. Wys ons. Sy gaan met my in shoppie. Dat sy my drukkies gee. Sy is baie positief en sy maak ons hele huis skyn. Drukkies. Mama sal met my speel. Mama help ons met al ons huiswerk, want ons huiswerk is baie keer moeilik. En dis ons gunsteling ding om saam te doen, om kos saam kos te maak.
Ik hou daarvan als mama saam met my Lego bou. Mama met my speel. Wat ik denk van mijn ma is dat ze altijd langs die baan voor mij staan en check. Sy vertel vir my stories voor bedtijd. In my gelingstuin eet sy as mama een speeltje om my karretjes. My ginsling ietsie van mama is als mama my een drukkie gee. Sy is liefdevol. As sy vir my help my huiswerk of ons boeken saam lees. My ma maak die beste kos. Mama gee baie van my drukkies. Dat mama van ons help met huiswerk en sy gaan langer by die skool af en sy maak lekker kussens en speel met ons baie buiten. Koop, bak, jip. En vis van. En nie water. Vis van. Dit is om so met vir mama drukkies en swinkies te gee. Dit is as mama snork sy gesigte trek. As mama so maak. En as mama so maak. Sy is een baie weird juffrou. Sy draai haar hare in so'n handdoek en dan lyk het soos 'n farao. Dit is so snaaks. Is ons seker en laat sy ons lag. Ja. Sy kiele my. Sy nie my poepoliekie. Sy is baie fan, so sy dans funny. Daar is, sy dra baie min en selde een broek. Dit wanneer jy jou oor by mekaar sit op jou neus so, en dan steek jy jou tong uit op die selde tyd. Ek en mama gaan dek op die straat op, dan poef die dek, dan sê mama poei, dan lach ek. Wat jy te drink? Hartklip. Om in die tuin te werk? Sou baie van wijn drink. Mama, drink baie wijn. Sy lê in die bed met ons en kyk 'n movie en dan spring ek popcorn vir ons en dan gee ek nog ietsie om te drink lekker. Ek dink fietsry. Ag, om met ons te speel. Slaap. Sy hou baie van kos maak, want sy maak die lekkerste kos in die wêreld. Ek sal nie spoor toe gaan as ek moes nie. Ek sal liewer by die huis bly om ma se kos te eet. Ja, want het is lekker om al die geure van al die speserye en al die geure van die kos by mekaar te ruik. Het is net baie lekker. Sy hou baie van netbal. Om te brei. Sy hou van lees. Sy doen net baie. Dink sy hou baie daarvan om soos rakkies te verf en plank te saag en skik met gear te werk. Nie met kitchen gear nie, maar soos met 'n boor en 'n verfkwas en sulke goeder. Sy sê vir my ek is 'n karnalie. Ek moet my kamer skoon maak. Sy sê skyn jou liggie. Ma sê ek is baie slim. Mama sê sy is baie lief vir ons. Ek is lief vir julle. Lief vir jou. Mama is lief vir ons. Mila, jy mag nie meer TV kykie. Mama sê baie kom, jylle moet nou gegaan opstaan, dis al 7 uur, dis net nie lekker nie, want ons krij nooit kans om klaar te maak nie. Ek is lief vir jou, of jy kan het doen. En ek is lief vir koppie koffie krij. As ons liefde sien, dan sê sy, as jy tankie leeg, dan gee sy vir ons liefde. Sy sê altyd vir my, ek is oulik. Help TV kyk en gemaak jou kamer skoon. Hou beklei. Mama sê, mama is altyd baie lief vir ons. Ek is lief vir mama. Ons is lief vir mama! Dankie vir al die goedjies wat mama sal my doen.
Ons is lief vir mama. Ek is baie lief vir jou mama. Ek is lief vir jou mama. Mama, geluk met jou mama daar en ek is baie lief vir jou en hierdie is wat ek wil vir jou gegee. Ma. Ek is baie lief vir mama. Ek is lief vir mama. Ons waardeer mama so baie. Ek is baie lief vir mama. Hallo mama, ek is baie lief vir jou. Gelukkige Moedersdag. Juffie. Ons lief ons mama baie. Ek lief vir mama. Geluk met julle Moedersdag. Ons is baie, baie lief vir mama. Ek is baie lief vir my mama. My naam is Stian en ek is lief vir my mama. Ek is baie lief vir my mama. Ek is lief vir jou mama. Ek is lief vir jou mama. Ek is baie lief vir mama en meer as elke liewe ster en korreltjie sand in die hele wêreld. Ek sou niks sonder mama kan doen nie. Love you. Da, love you mama. Love you mama. Ek is verskriklik baie lief vir my mama. Moet het daar. Lief jou. Ek is so lief vir mama. Dankie dat mama vir my lief is. Hallo Harmonie gemeente. Gelukkige Moedersdag. Alipad het Centurion uit, wil ons net vir julle sê geluk met Moedersdag. Van my Heinrich, Annika en Tessakie. Yay! Wat woordloos verstaan. Jy is die lachende boog wat hy zwewe, hoop waar die son in my pols lag my lewe. Op trappe van lig loop jy sag, jou asem vol, stil soos die nacht. Baie dankie Heinrich, Annika en klein Tessa vir die video. Ons waardeer dit so baie dat my moeder hart so goed voel vanoggend. Ek het die voorreg om vanoggend saam met julle te bid. Kom en sluit die oë. Baie dankie Here vir harmonie wat aanlyn saam in naam kan verhoog selfs op hierdie manier. Dankie Vader dat ons self so ook vandag hulde kan bring aan al ons moeders.
Dankie Here dat dit nie saak maak waar ons onsself nou bevind nie. Of dit ergens alleen is, of by ons kinders, waar ook al, U is altyd daar. Vader, hou asseblief elke persoon, en vandag in besonders, elke vrou en moeder in die palm van die hand. Gee ons krag deur 'n helder verstand, sodat ons die ritme van ons lewenspad kan volg, en ervaar, en wanneer die storms kom, dat ons elke keer by U voete sal uitspoel. Gee ons krag om vol te hou, elke dag, sodat ons lewensreis entyd kan loop, elke tree hand aan hand met U. En wanneer dit moeilik raak vir enige een van ons, vroue, manne en ons kinders, help ons om met oorgawe lief te bly vir U, met volle vertroue in die Godheid. Vader, help ons om ons eenvoudige mens wees, sodat ons almal U seën kan ervaar, want die enigste plek waar ons altyd veilig kan voel, is by U. Vader, ontmoet ons sommer so aanlyn vandag en seën asseblief elke persoon wat luister na die woord van Loriane en Rakko en die kinders en ons samesang, Vader. Seën asseblief U aanlyn kerk. Dankie vir elke persoon, vir elke vrou en moeder in ons mooi land. Ek bid hierdie gebed in Jesus se naam. Amen. Goeiemôre Harmonie gemeente. Hoop dit gaan goed met julle almal in hierdie moeilike tyd wat ons beleef. Ek sien baie daarna om weer saam met julle die Here se naam te kan loof en prys. En ek hoop julle sing vandag lekker saam en geniet die diens. Ons prys U en aanbidding. Ons prys U en aanbidding. Ons prys U en aanbidding. Gesagte Heer, want U alleen is waar. Go.
Goeiemorgen vrienden, dankie Hugo en Rocco, dit is een groot voorreg om vandaag saam met julle online te kuier. En een baie gelukkige moedersdag aan al ons tannies, oma's, buurvrouwens en mama's. My moederkie is in Limpopo, 2000 kilometer weg van mij. Mama, ek hoop papa bederf mama sommer baie in die bosveld vandaag, ons is baie lief vir ma. Maar wacht, voor my hart op andere plekken gaan kuier, klink die volgende vir jou bekend. Zoom, Microsoft Teams, online schoolwerk, online vergadering, afstandsonderrig. Toe maar, ek gaan nie vir jou opleidingssessie gee nie, maar ons gaan kyk wat ons uit ons omstandighede kan leer. En alhoewel ons baie gelukkig is om na vlak 4 van inperking te beweeg, is niks nog rarig terug na normaal nie. Dit is toch maar nog steeds vol vrae en onzekerhede oor die toekomst. En ek en Rocco gaan vandag as Waffers juffrou en meneer probeer om na 'n paar tegnieke te kyk van hoe ons kan help om aan te pas by hierdie lockdown. Op hierdie noot wil ons graag baie dankie sê vir al ons onderwysers en ouers natuurlik met die harde werk waarmee julle steeds vol passie en enthousiasme skoolhou. Dit is 'n baie stresvolle tyd. Ewe skielik het ons 'n online presence en daar is so baie verwagting van alles wat perfek moet wees. Wel, ons Baarmonie gemeente wil vir julle baie dankie sê en ons bid steeds vir God se vrede en krag vir julle in hierdie tyd. Nommer 1. Die wedloop waarin ons tot nou toe deel gehad het, lyk anders, skreiend anders. Ons lees in Hebreërs 12 vers 1 tot 3. Terwyl ons aan so grootskare geloofsgetuies rondom ons het, laat ons elke las van ons afgooi, wat ook die sonde wat ons so maklik verstrik, en laat ons die wedloop wat vir ons voorlê met volharding hardloop, die oog gevestig op Jesus, die begin en voleinder van die geloof. Terwille van die vreugde wat vir hom in die vooruitsig was, het hy die kruis verduur sonder om vir die skande daarvan terug te deins. En hy sit nou aan die regterkant van die troon van God. Hou hom voor oë wat so 'n vyandige optrede van die sondaars teen hom verdraai het, dan sal julle nie geestelik moeg word en uitsak nie. Hier is 'n baie bekende gedeelte in die Bybel en dit neem my verseker terug na my sport as buitemuurs aktiwiteit voor die lockdown. En alhoewel ek nooit 'n kranige atleet soos my broer was nie, of selfs 'n kranige africhter is nie, het ek as juffrou altyd sport geniet by die skool. Die opwinding, die adrenalien en jou hart wat vinniger klop as jy jou skoolse atlete dophou. En dan denk ek ook terug aan die opwinding van so 'n onlangse of laaste afloswedloop en die gebid vir my eie kind wat gehardloop het, Here asseblief dat hy net nie die aflosstokkie laat val nie. Want as ma weet ek, die gevolg hiervan sal onmiddellike diskwalifisering vir die span beteken. En dan weet jy, jou bloeitjie was die oorsaak daarvan. Met die uitbreek van COVID-19 echter voel ek so half van die diepkant ingegooi, asof ek hier met 'n nuwe wedloop te doen het. Weg is alles waarin ek my identiteit gevind het. Ons daar voel elke dag soos 'n Saterdag, elke liewe dag. En ewe skielik gebruik ek my dagboek vir my en my kinders se online sessies. Die wasgoed en skottelgoed is nimmer eindigend, so wyd soos die Heer se genade. En soms moet ek self prioritiseer tussen 'n skoon huis, deur mekaar vertrek, my skoolwerk, 'n graad 4 en 'n 6 kind se verduideliking en middagete. 'n Nuwe wedloop, 'n nuwe roetine, 'n nuwe manier van dinge doen, verandering. En alhoewel ons net 2 keer getrek het vandat ons in die Kaap bly, sal my trek Kaap toe die grootste verandering ooit in my lewe wees. En ek onthou ook gehuil het, van Pretoria tot in Kroonstad. En ek gedink het ek gaan nooit weer my ouers en my familie sien nie. Hulle was net in Gauteng. En ek was bang, ek was onseker, ek het soveel vrae gehad oor die toekoms. En ek weet ek het gehuil nie stort, baie, want om my mans elke keer hieraan bloot te stel, dit was net onnodig. En ek het wel baie by Jesus se voete gesit. En weet jy waarin het ek my troos gevind? In Tafelberg. Dit was 'n konstante prentjie. En in 'n sinnetjie wat my man aangekoop het by 'n klein apteekie, met goeie rede, want ons het so 'n kaal, skoon muur gehad in die voorportaal, wat ons graag mooi wou laat lyk. In Tafelberg, soos ek gesê het, want dit was 'n konstante, dit was iets wat altyd daar was, ons uitgeruid oor naweke, om ons nuwe tuiste te verken. En in 'n sinnetjie wat gelees het, geloof is die uitdaging om die siel te laat gaan, waar die oë nie kan sien nie. Wel, die berg is nog daar, en net so is God altyd by ons. Hy het ook nog nooit verander nie, en hy is die begin en die einde. Ons lees in Openbaring 1 vers 8. Ek is die Alfa en die Omega, sê die Here God, hy wat is en wat was en wat kom, die Almagtige. Daar is absoluut niks wat God onkant kan vang nie. Niks wat met my of jou kan gebeur, of ons land of die wêreld, wat God nie alreeds van weet nie. Maar wat troos my nog?
my geloof, die uitdaging om my siel te laat gaan waar my oë nie kan sien nie. Dit is nog hier. My oë kan nie sien tot en met 18 Mei wanneer onderwysers vermoedelijk moet terug aan skool toe nie. Of wanneer wat ouers met hulle kinders gaan doen wanneer hulle terugkeer werk toe nie. My oë kan nie sien waar mense moet kos kry of gesinne finansieel ondersteun moet word indien hulle werk verloor nie. My oë kan nie sien hoe Suid-Afrika deur COVID-19 geraak gaan word nie. Maar my siel kan sien. En in die hoofstuk net voor Hebreërs 12 kry ons Hebreërs 11 vers 1. Wat sê? Om te glo is om seker te wees van die dinge wat ons hoop, om oortuig te wees van die dinge wat ons nie kan sien nie. My siel, my gees kan sien en geloof dat dit maak nie saak wanneer onderwysers moet terug aan skool toe nie. Daar sal 'n werkbare plan vir elke skool en vir elke gesin en plek wees. Dat dit nie saak maak dat mense wat tans nie inkomste verdien nie, deur God genadig sal wees en familie en vriende sal uitreik na hulle nood. My geloof gaan my help om te sien dat Suid-Afrika vir die res van die wêreld 'n getuie sal wees van hoe God ons genadig gaan wees en ons kom seën met 'n wonderwerk. Dit is dus nie 'n nuwe wedloop nie, maar dis dieselfde wedloop en ek moet my geloof inspan om met hierdie verandering te kan deel. Nommer 2. Die veranderinge en onsekerhede bring mee dat ons op soek is na antwoorde, dat ons soek na antwoorde. 'N Goeie juffrou sal altyd sê, daar is nie iets soos 'n dom vraag nie. En natuurlik is ek nou 'n goeie juffrou of ek hoop en glo ek is 'n goeie juffrou. En nou daarom stem ek 100% saam met die volgende stelling. Iemand se vraag is gewoonlik 'n ander een se vraag wat maar net te bang is om te vra. So, wat probeer ek sê? Dit is natuurlik om vrae te vra in hierdie tyd, want ons is op soek na antwoorde. Google gaan nie vir jou hierdie keer help nie. Ons is op soek na daardie een antwoord wat alles mooi sal verduidelik, wat alles in perspektief sal bring, sodat alles net sal sin maak. Hierdie het gewoonlik tot gevolg dat ons nie die antwoorde kry waarna ons soek nie. Hoekom nie? Want by wie het ons gaan aanklop vir hierdie antwoord? By 'n mens? Is ons nie dan eintlik besig met geestelike wegneemetes nie? Hoor gou mooi. Wat bedoel ek met 'n geestelike wegneemete? Wel, dis baie soos 'n takeaway, maar dit sluit net die kos in nie. Iemand anders berei vir my 'n woord voor. Ek het self gaan sit by Jesus se voete en gaan hoor wat is sy woord vir my nie. Ons lees in Jeremia 33 vers 3. Roep my aan, ek sal jou antwoord en jou vertel van groot en onverstaanbare dinge waarvan jy nie weet nie. Die Israeliete moes elke oggend vars manna gaan optel. Dit het nooit oorgestaan tot die volgende dag nie. God self sal vir ons die antwoorde gee waarna ons soek. En ek sê nie ons moenie na verskillende preke en geestelike waarhede luister nie, maar wees versigtig. God wil dit eerste vir jou gee, vars en nuut. En terselfdertyd moet ons ook onthou dat ons verhouding met God uniek is. Die afgelope ruk word ons so blootgestel aan geloofsreëse en ek verwonder my telkens aan almal se opinie en aan hierdie openbarings wat hulle het. Die meeste van die tyd is dit natuurlik gegrond op God se woord en dan dink ek, "Wow, ek het tog nooit so daaraan gedink nie. Kan ek nie maar sulke openbaringe kry nie?" Wat ek graag wil hê jy moet hoor. Ons moenie onsself met ander vergelyk nie. God praat met almal van ons op verskillende maniere, want hy weet wie is die mense in ons binnekring wat ons moet hoor. Wat moet hoor wat ons te sê het. Ek het nie gedink ek sou tydens hierdie geleentheid my getuienis deel waar God ons gelei het Kaap toe nie, 5 jaar terug nie. Maar ek het die afgelope paar weke net weer besef dat ons sal oorwin deur die bloed van Jesus en deur die woord van ons getuienis. Nadat die Here op 'n wonderbaarlike wyse met my man en met my ouers sy plan bekend gemaak het, sy plan gedeel het, het ek eendag in baie desperaatheid na God uitgeroep en gesê, Here, U praat met almal om my, maar U sê dit nie direk vir my nie. Waarna toe is ons op pad? En ek kan onthou ek dadelik skuldig gevoel het en ek het jammer gesê want ek het gevoel ek is 'n ongelowige. Die woord sê vir ons die ongelowige soek na 'n teken. En terselfdertyd het ek wag net so graag weet, is ons op die regte spoor? Hoor God my? En die volgende oomblik het ek in 'n hoorbare stem, hoor gou mooi, wag, oor die radio, ek dink dit was 90.4 FM, het ek in 'n hoorbare stem gehoor, die volgende sinnetjie wat die omroeper sê, en hierdie gesin het getrek vanaf Gauteng na die Kaap. Vir my was dit ongelooflik, en party mense sal ook sê, dis toeval, ek weet nie, dit was God se stem, want sy vrede het daardie dag in my hart kom posvat. En ek sal jou aanmoedig, ek wil jou aanmoedig om jou verhouding met God te koester. Moenie jouself met ander vergelyk nie. En moenie jou antwoorde moenie jou antwoorde op ander plekke gaan soek nie. Gaan soek jou antwoorde by God. Hy wag met oop arms om dit vir my en jou te doen.
Die laatste punt waarin ek wil raak is nogal radikaal. Wat zou Jesus doen? Jesus zou bid vir die siekes, vir hulle wat zwaar kry. En ek en jy kan bid vir die stikkende wêreld daar buite. Ek en jy is echter nou sy hande en sy voete. Ons is gemaak om in 'n tyd soos nou te skyn. Ons is die lig in 'n donker wêreld. En binne my en jou is die lig wat God geplaas het die oomblik toe ons ons saak en lewe reggemaak het met God. En die Heilige Gees help ons om hierdie lig te laat skyn. Die oomblik as ons Jesus se hande en voete is, die oomblik as ons 'n stem is of dit by die huis, in 'n winkel, op Facebook is, maar daar waar ons opbou, motiveer, lig en lewe spreek as ons iemand moet help wat swaar kry. In Matteus 5 vers 13 tot 16 lees ons: Julle is die sout vir die aarde. Maar as sout verslaan het, hoe kry 'n mens dit weer sout? Dit is niks meer werd nie. Dit word buitekant weggegooi en die mense vertrap dit. Vers 14: Julle is die lig vir die wêreld. 'n Stad wat op 'n berg lê, kan nie weggesteek word nie. Ook steek 'n mens nie 'n lamp op en sit dit onder 'n emmer nie, maar op 'n lampstaander en dit gee lig vir almal in die huis. Vers 16: Laat julle lig so voor die mense skyn dat hulle julle goeie werke kan sien en julle Vader wat in die hemel is verheerlik. Laat jou lig skyn ten spyte van lockdown. Die wêreld het jou nodig en in die proses word God se naam verheerlik. Ek kan net 'n sekere hoeveelheid mense bereik. Rokkou, Jigo kan net 'n sekere hoeveelheid mense bereik. Maar ons, as ons al die getalle bymekaar sit, dit gaan 'n verskil maak. Wow. 'n Mens hoef nie vandag te ver gaan soek om 'n verskil te maak nie. Vir my en jou om aan te pas in ons nuwe normaal, kan ons ons geloof in werking stel en ons gees toelaat om te kan sien dit wat ons oë nog nie kan sien nie. Ons kan ons verhouding met God koester en nader aan hom beweeg deur self te hoor wat dit is wat hy vir ons wil sê. Ons kan Jesus gaan wees in 'n donker wêreld. Nou, in die skoolwêreld praat ons van it takes a village to raise a child. En in die kerkwêreld of vir ons as mamas by die huis, ons as juffrouens by die huis, Filippense 4 vers 13 som dit net vir my so mooi op. Ek is tot alles in staat deur Christus wat my die krag gee. Almal van ons is tot alles in staat. Mag jy geseënd wees. Luister vir my na die volgende 5 stellings en hou hulle baie naby in jou hart vir die res van hierdie boodskap. Bly in die woord. Oefen jou geloof. Bly eie aan wie jy is en die roeping wat jy het. Bemeester jou eie Godgegewe tegniek. God het goeie planne vir jou. En hierdie lockdown is soos 'n detox. God is besig om ons te vorm deur die moeilike tye om ons te kan vertrou met meer in die goeie tye. Op watter koers is jy? Of moet ek eerder vra, op wie se koers is jy? Watter tegniek gebruik jy? So vandag gaan ek met jou praat oor tegniek, goeie tegniek en slegte tegniek in die koninkryk van God. So in sport, meeste sporte werk dit met hoe beter die tegniek is, hoe beter is die resultaat. Selfs in 'n 100 meter wedloop is die vinnigste hardloper nie noodwendig die een wat wen of die vinnigste tyd opsit nie. Daar is soveel tegniek wat jy aan die begin moet toepas en regdeur jou resies wat 'n baie groter verskil maak. Kom ons noem dit nou maar as die hoeveelheid talent wat jy het. Tegniek en talent, as jy albei saam kan sit, dit is waar die wen is, maar partykeer sukkel ons met die een of met die ander. So ek kom uit 'n spiesgooi agtergrond uit en vir ons is tegniek net so krities belangrik, want jy kan die sterkste wees en jy kan nog steeds die swakste gooi, want as jou tegniek nie daar is nie, dan val dinge maar plat. So ek vat jou na 'n dorpie in Italië toe, 2015, Cremona is die naam van die dorpie. So 2015 was my beste jaar nog ooit van atletiek en ek het groot afstande gegooi en uiteindelik kom my drome waar en ek kom oor see saam met Wade van die kerk, Akani Simbini, almal mense wat nou al groot hoogtes bereik het. Ons is op 'n oefenkamp of 'n basis noem hulle dit in Italië in daai dorpie. En dan vlieg ons van daai dorpie af na al die ander lande toe waar ons deelneem elke week. So toe was ek by week 1 in Rome. Dit gaan te goed in Rome by die eerste diamantliga waar ek deelneem. Ek kom 7de tussen omtrent al die wêreld se bestes en op 22 jaar oud is ek doodgelukkig om in 2015 op daai posisie te staan. So gaan ons terug na die dorpie toe en terwyl ek daai week in Italië in Cremona in die hotel in my kamer, ek onthou dit soos gister, sit en daar kom 'n notification deur van 'n ander gooier van Kenia, Julius Yegu, wat toe baie verder as ek gegooi het, selfs as wat my beste was tot en met toe. En oorspronklik voel ek so ongemaklik en eintlik jaloers en ek voel net nie gelukkig met waar ek toe is ewe skielik nie. En onthou, net 2 sekondes terug was ek doodgelukkig oor my pas, my tegniek, waar ek was. En hier gebeur iets en ewe skielik is dit nie meer vir my genoeg nie. Ewe skielik wil ek meer, ewe skielik wil ek
net forceer om vinnig bo uit te komen en waar die gemakkelijkheid, of hoe kom ek sê eerder, waar die vrede wat ek gehad het, ewe skielik by die ruit uit is. Wat gebeur toe is, ek vat toe een video en ek kyk na sy techniek en ek kyk na elke aspect daarvan. En ek sien toe hy doen ietsie wat ek nog nie raak gesien het en ek dink toe, maar dis wat ek nodig het in my techniek om beter te kan gooi en verder te kan gooi. So gaan ek na die baan toe. So in die dorpie was daar 'n baan en op die baan was daar soos 'n tunnel. En binnen in die tunnel was daar 'n gym en alle klomp fancy, jy weet, aktiwiteite wat jy daar binnen kon doen. En ek oefen toe my techniek in die 2 ure met die uitkyk op hoe gaan ek nou Julius Yego se techniek, daai deeltjie van hom, soos basically steel. Hoe gaan ek dit nou steel en my eie maak en hoe gaan ek nou, jy weet, volgende week soveel verder kan gooi. So spandeer ek die slegste 2 ure van my lewe. Want na dit vlieg ek na New York toe vir nog 'n diamantliga en ewe skielik kom dit by deelneemtyd en ek voel snaaks, my kop en my liggaam wil nie praat met mekaar nie. Die kompetisie gebeur, die afstande lyk verskriklik sleg van my kant af. Ek maak dit toe nie na die finaal toe nie en die afstande is meer as 10 meter slegter as wat ek al gegooi het vir daai jaar. En so is ek hartseer en dit ook nou nog net voor ek 'n baie groot kontrak met Adidas kon teken en ek was hartseer, ek was so die mekaar en ek het gehuil en ek smeek by die Here wat gaan aan. En ek probeer myself toe net weer terugkry by die beginpunt toe en ek gaan nou nog kompetisies toe in ander lande en dit gaan net slegter en slegter. En ek huil hoor en ek soos, ek kon net nie meer nie en ek verstaan nie, hoekom laat die Here dit toe? Ek het nou amper al my drome bereik en ewe skielik val alles plat. So nou wil ek vir jou vra, hoeveel keer steel ek en jy nie aan 'n mense se tegniek nie? Hoeveel keer kyk ek en jy nie na iemand anderste en dan dink ons, so, daai persoon het 'n beter manier om dinge te sê. Ek wil ook 'n bietjie so, jy weet, miskien dinge sê. Of daai persoon het meer geld en dis hoe sy besigheidsetiek werk en dis hoe hy dinge doen. Dalk moet ek dit toepas in my lewe. En so kan jy aangaan en aangaan en nooit op 'n punt van rus weer kom nie. Maar as jy by daai punt kom en dis waarby ek wil kom, dis die belangrike deel van die boodskap. Is as jy nou vir God gaan staan en vra, Here, is ek op 'n goed genoeg pas? Is die pas waarop ek is goed genoeg? Is my tegniek nou goed genoeg? Waar moet ek wees? Is dit wat ek doen genoeg? Al die vrae wat ons baie keer vra. In plaas van hom wat vir jou sê, nee, jy is nie op die regte pad nie, jy moet vinniger, jy moet beter, vat daai ou se tegniek. Ek kan vir jou sê, en jy kan self ook daai somme by mekaar maak, dis nie hoe die Here met ons praat nie. Hy is genadig en hy is 'n bietjie rustiger as dit. Hy is eerder wat sê vir jou, my kind, my seun, my dogter, moenie bekommerd wees nie. Kom spandeer net tyd met my. Kom sit net bietjie by my. Kom wees net rustig. Jy is op die regte pad. Jou pas is goed genoeg. Jou tegniek is jou tegniek wat ek vir jou gegee het. Dis wat jy moet ontwikkel vir jou. Elke persoon is heeltemal anderste. So hou op bekommerd wees oor wat jy moet gaan doen en waar jy moet gaan dinge bereik en die pas waarop jy is. Besef jy eerder net dat as jy naby God lewe, selfs daai skrif kom nou by my op van Matteus 6 vers 33 wat sê, maak nie saak wat jy eet of drink, moenie bekommerd wees daaroor nie. Soek net die koninkryk van God en sy geregtigheid. Soek net daai verhouding met hom, daai nabyheid, daai intimiteit met God. En al die res sal in plek val soos dit moet. So toe kom ek by waar ek nou is 'n paar jaar later en besef net dat ons moet eenvoudig ophou om te voel dat ons is nie goed genoeg nie. Ons moet eenvoudig ophou om iets of iemand te probeer wees wie ons nie is nie. Daar is net een van jou. Daar is letterlik net een van jou. God het jou uniek gemaak. Hy het jou gedagtes gemaak om te werk soos hulle werk. Hy het jou persoonlikheid gemaak om te werk soos hulle werk. Hy het jou gemaak met 'n sekere lengte en 'n sekere look en 'n sekere, jy weet, persoonlikheid. Dis eie aan jou en dis wat hy gaan gebruik om sy koninkryk te bou. Daar's niks fout met jou nie. Jy is 100% perfek. So wat ek vir jou wil sê is, in plaas van jou tegniek verander of iemand anders invat, oefen dit eenvoudig in. Want saam met God gaan jy al hoe beter en beter en meer effektief raak oor wat jy moet doen. En jou success rate, as 'n mens dit nou so gaan sê, gaan al hoe meer beter en beter word. Jy gaan die bullseye tref al hoe meer en meer en meer. So wat sê ek eintlik vir jou? Wat ek vir jou sê is dat God het vir jou 'n pad. Moenie spring na iemand anders se pad toe nie. Jy is goed genoeg. Hy is lief vir jou soos jy is en jy het jou tegniek om te ontwikkel. Niemand anders om te ontwikkel nie. Ontwikkel jou tegniek, want jy is goed genoeg vir God. Ek gaan vir ons 2 skrifte nou lees. Psalm 119 vers 30 tot 38. Ek het gekies om op u pad te stap. Dit is die pad na die lewe toe. U voorskrifte is soos padwysers. Dit wys my hoe om te leef. Here, ek hou vas aan elke woord wat u sê. Moenie dat ek u ooit in die steek laat nie. Ek is gretig om elke dag op u pad te stap.
want U maak my lewe vol met U goedheid. Here, wys vir my wat U van my verwag, dan sal ek tot aan die einde van my lewe net doen wat U vra. Verander my manier van dink, maak my gedagtes vol met U wet, dan sal ek heeltyd doen wat U sê. Laat my elke dag op die pad loop wat U voorskryf, want dit maak my baie gelukkig. Help my om net aan U te dink, sodat ek nie agter geld aanhardloop nie. Keer dat ek na die dinge kyk waarvan U niks hou nie, om te leef soos U wil hê. Dit is al wat ek vra. Maak dit wat U in die Bybel aan U kinders beloof het, waar in my lewe. Ek lees vir ons nog 'n vers uit Josua 1 vers 8 tot 9. Don't get off track, either to the left or to the right, so as to make sure you get where you're going. And don't for a minute let this book of Revelation be out of mind. Ponder and meditate on it day and night, making sure you practice everything written in it. Then you'll get where you're going. Then you'll succeed. Haven't I commanded you? Strength, courage, don't be timid, don't get discouraged. God, your God, is with you every step you take. Hou goeie moed. Sodra ons, die kinders van die Here, aan die ander kant hiervan gaan uitkom, wag 'n hele nuwe wêreld vol geleenthede wat God sal skep. Kom ek bid vir ons en maak jou hart oop om net te ontvang wat die Here nou wil doen. Vader, ek dank U nou vir goeie tye, Here Jesus. Dankie vir perspektief wat kan verander van elke persoon, Here. Here, ek bid vir al die mamas en juffrouens en paas en leiers, almal in spesifieke posisies en spesifieke plekke in die samelewing waar U hulle strategies geplaas het, Here. Ek bid vir elkeen se tegniek, Here, om bemeester te word soos wat U daai pad met hulle stap, Here. Dankie vir oorwinnings wat kom, Here. Dankie vir genesings wat kom, Vader. Dankie vir nuwe geleenthede wat kom vir elke persoon wat dit nou ontvang, Here Jesus. Ek bid lewe en ek spreek lewe oor elkeen wat luister, Vader. En dankie Jesus dat U bloed vir ons gestort het vir lewe in oorvloed. En ek bid daai lewe in oorvloed nou oor elke een wat luister in Jesus naam. Amen. Dankie Rocco, dankie Lorian. Dis regtig so spesiaal om van 'n moederhart en 'n onderwyserhart en iemand wat nou so veelsuidig en ek dink al die moeders moet nou so veelsuidige rol inneem in hierdie inperking tyd en ook van Rocco af wat die sportman is met die verskillende tegnieke en wat ook toepaslik is op my pad en op jou pad en ek dink elkeen van ons het iets uit hierdie diens uitgevat. Maak nie saak in wat se rigting jy is of waar in die wêreld jy is nie. Elkeen van ons kan iets uit hierdie Moedersdag diens uitleer. Nou wil ek ook vir jou dankie sê dat jy ons in staat stel om aanhou in hierdie moeilike tyd om kerk te wees en om die woord van God te verkondig. So ek wil jou regtig aanmoedig en uitdaag om aanhou te gee vir die werk van die Here. Zapper en Snapscan sal nou op jou skerm wees, asook ons bank besonderhede. Dankie dat jy ons help in hierdie moeilike tyd. Sing anymore. Sing.
Baie dankie Gert en Span vir die prachtige lied. Ek hoop jy daar by die huis het ook lekker saam met ons gesing. En ek vertrou dat jy hierdie speciale moedersdagdiens saam met ons geniet het. Kom ons raak stil vir 'n seëngebed. Dit is my gebed dat jy en jou geliefdes die goedheid, die guns, die liefde en die genade van God in hierdie tyd op 'n baie speciale wyse sal ervaar. Mag jy jou verlustig in hom, sodat hy vir jou kan gee die begeertes van jou hart. Mag jy weet dat in hom is jy meer as 'n oorwinnaar. En as hy vir jou is, kan niemand teen jou wees nie. Amen. Dankie vir al die foto's wat mama altyd neem as sy kriket en rugby speel. Dankie vir al die koek wat mama vir my bak. Love you, mama. Gelukkige Moedersdag.